Die tema vandag gaan daaroor 'n vraag. Werk jou Racetec chip? Ek sal verduidelik. Die vraag daarmee saam is, kan jou geestelike toewyding gemeet word? Dis 'n strikvraag, want wat is die maatstaf? Ons teks vir vandag klink so: maar ek, op U Here vertrou ek. Ek sê, U is my God, my tye is in U hand. Psalm 31. As jy 'n bietjie deelgeneem het aan sport op skool of daarna, sal jy baie goed weet van stophorlosies en die argumente wat daaruit ontspruit het. Vir atlete wat breekdele van sekondes moet kan meet vir prestasie, het dit tot hewige argumente gelei, selfs vyandskap en onmin tussen vriende. Toe kom die Racetec chip op die mark. Net vir volledigheid beskryf ek dit vinnig vir jou. Dit werk op 'n radio frequency identification beginsel. Die slim skyfie werk so. Dit kom neer op 'n transponder wat jy aan jou persoon dra, nogal met streng voorskrifte. 'n Transponder is 'n wonderlike ding. Dit kan 'n radiosein stuur of ontvang en sodra jy oor 'n mat beweeg wat hierdie transponder aktiveer met jou unieke ID, word jou posisie op 'n rekenaar vasgelê en sien daar, jou prestasie is presies bereik en bekend. Nou, wat op dese aarde het dit met Lent te doen, vra jy? Ons is immers op die laaste spore van Jesus kruiswaarts. Hier kan tog nie van meetbare prestasie sprake wees nie. Definitief nie vir Jesus nie. Hy het die wedloop suksesvol voltooi. Maar ons, sy volgelinge, beleef teen ons beter wete tog onrustigheid daaroor. Ons lewe teen 'n vinnige tempo. Ons kom nie altyd by alles uit nie en wanneer ons dan stil sit, bekruip 'n onrustigheid ons. Skiet ek dalk tekort? Veral as ek na getuienisse luister van begaafde Christene. Wat dink God regtig van my? Mag een ding van hierdie tydperk van nadink en deeglik besin oor die betekenis van Jesus se lyding vir jou duidelik word. Voor jou geboorte het God al jou Racetec chip gereël. Dis eintlik ou nuus. Psalm 139 het dit al geweet. Die Psalm beskryf dit in detail hoe God alles van ons weet, selfs ons gedagtes nog voordat hulle by ons opkom. Gaan lees weer die mooi woorde. U het my gevorm, my aan mekaar gewewe in die skoot van my moeder. Ek wil U loof, want U het my op wonderbaarlike wyse geskep. Wat U gedoen het, vervul my met verwondering. Dit weet ek verseker. Geen been van my was vir U verborge toe ek gevorm is waar niemand dit kon sien nie, toe ek aan mekaar gewewe is in die moederskoot. Die Racetec chip is laat op God se partytjie. Sy seun het juis die lydensweg kom loop sodat ons by God sigbaar kan wees. Dankie Here dat U ons so liefhet. Ons het U net so lief. Ons wil U meer lief hê en ons wil groei in U liefde in hierdie tyd en plek waarin ons leef. Laat U naam verheerlik word. Amen.